Luister saam met my na Markus 9 vanaf vers 42. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo van my afvallig laat word, vir hom is het baie beter as 'n groot meelsteen aan sy nek vasgemaak en hy in die see gegooi word. As jou hand jou van my afvallig laat word, kap hom af. Dit is beter dat jy vermink in die lewe ingaan, as dat jy al twee jou hande het en na die hel toe gaan in die onblusbare vuur. En as jou voet jou van my afvallig laat word, kap hom af. Dit is beter dat jy krepel die lewe ingaan, as dat jy al twee jou voete het en in die hel gegooi word. En as jou oog jou van my afvallig laat word, pluk hom uit. Dit is beter dat jy met een oog die koninkryk van God ingaan, as dat jy al twee oë het en in die hel gegooi word. Daar gaan die wurms nie dood nie en word die vuur nie uitgeblus nie. Hierdie is een van die moeilikste tekste. 'N teks waaroor Victor Culligan ook skryf in sy boek 10 dinge wat ek wens Jesus nooit gesê het nie. Jesus se uitspraak is baie ernstig. God sal nie gunstig kyk op iemand wat iemand anders geestelik mislei en tot 'n val bring nie. Veral die misleiding van kinders, want God wil nie dat mense verlore gaan nie. Hy wil dat die goeie nuus wat hy geopenbaar het, wyd en suid, suiwer verkondig word, sodat mense gered kan word. Geestelike leiers moet dit veral baie goed hoor. Ons het 'n baie groot verantwoordelikheid om te sê wat God sê. Wanneer mense na ons luister omdat ons kom in die naam van God, dan stel hulle nie belang in ons opinies nie. Hulle verwag dat ons hulle help verstaan. Ouers en leerkragte sal ook wys wees om ag te slaan op Jesus se woorde, want ons het 'n groot invloed op jong lewens. Ons moenie 'n hindernis wees nie. As ek hieroor dink terloops, dan wonder ek sommer oor die straf op pornografie sterre wat mense se lewens en huwelike verwoes en op 'n indirekte manier ook kinders seermaak, of mense wat boeke skryf of flieks maak wat ander verwar of in die duisternis instoot, of mense wat fopnuus, wat leuns skep en versprei, wat vrees aanjaag. Hoe gaan God met hulle maak? Jesus gaan verder om te sê dat God en alles wat hy beloof so fantasties wonderlik is, dat 'n mens wys sal wees om alle dinge wat jou verhouding met God skade doen te los. Hy praat hiperbolies, in oordrewe vorm hier, amputeer jou arm, been of oog, as dit jou in die verderf gaan laat beland. Sny af enige sondige gewoontes en patrone. Nou as 'n mens dit letterlik moes doen, nou ja, dan sou daar 'n klomp blindes en gestremdes in hierdie wêreld wees, nê. So mens moet dit ook reg verstaan. Hy sê hier selfs die kosbaarste goed is nie 'n te hoë prys om te betaal om huis toe te gaan nie, om hemel toe te gaan nie. Geen sonde, geld, mag of plesier is die moeite werd nie. Matteus en Saggeus is voorbeelde van mense wat besef het dat Jesus meer werd is as al hulle rykdomme. Hulle het dit weggegee aan armes. Die disippels het selfs ouerhuise en huwelike verlaat om Jesus te volg. Die Bybel wys dat disippelskap iets radikaal is. Ek lees onlangs Erin Ralston se boek Between a Rock in 'n hard place. In 2003 gaan klim en klouter hierdie ervare klimmer tussen rotsformasies. En daar gebeur 'n fratsongeluk. 'N groot klip pen sy voorarm in 'n kloofie vas. In die nagte verkleim hy byna, sy kos raak op, so ook sy watervoorraad. Later drink hy maar sy eie urine. Hy verswak, sy arm is besig om te vrot, hy is besig om te sterf. Maar een nag droom hy van 'n seentjie en dit gee hom die moed om sy eie arm te amputeer om te lewe. Wat is daar in jou lewe wat jy moet amputeer? Wat toksies is en jou siek maak? Dit kan sonde wees. Dit kan iets wees wat met jou gebeur het, jou verlede. Wat druk jou vas? Wat maak jou dood? Wat keer dat jy groei in die geloof? Wat maak jou verhouding met God dood? Daar is genesing by God. Sy seën gee ons die moed om te breek met wat ook al ons terughou, sodat ons kan lewe. Ek bid graag saam met jou. Wees ons genadig, Here. Laat ons besef niks maar niks, geen offer is te groot om te verloor, as dit beteken ek wen die lewe by U nie. Seën ons tot U eer. Amen.